Go for gold with Vital Gold, the ultimate A to Z multivitamin and mineral. Nou wanneer dit by gesonde eetgoed kom, staan ons hier by eXpresso voor aan die ry. En vanoggend saam met ons in die kombuis het ons Andrea sy is die hoofdieetkundige van Vital om vir ons te wys hoe 'n gesonde Bran Muffin moet lyk. En natuurlik het ons ook die Jaager familie saam met ons vanmôre. Goeiemôre mense, hoe gaan dit? Môre. Lekker Andrea, baie welkom, lekker om jou weer te hê. Dankie, is lekker om hier te wees en so lekker om gaste hier te hê. Dis lekker. Dis is lekker. Ou nie gaan dit goed vanoggend? Baie goed, dankie Ivan met jou. Ek kan glad nie kla nie. Stel ons gou voor aan die jong span hier. Hier het ons vir Jakob. Hy is die boetie tussen twee sissies. Hy is 6 jaar oud en dis Lana, sy is 8 jaar oud. Lekker, baie lekker. Ek dink hulle gaan vir ons moet help vandag, né? Ek dink so, ek dink so. Nou Andrea, ek het gesê jy gaan vir ons wys hoe 'n gesonde Bran Muffin moet lyk. Ja, en weet jy hoekom ons by die Bran Muffin uitkom is dat dit is 'n baie gesonde happie. Daar's al klaar met sy semels in. En ek weet ou nie het 'n baie besige lewenstyl. Sy is 'n driekamp atleet. Ja. En jy wat myself oefen weet hoe baie ure mense op die pad spandeer. Presies, presies. Nou hoe balanseer jy dit uit om te oefen en om nog huis te hou en ook tyd saam met jou familie te spandeer? Ewan, dit is altyd 'n uitdaging. Ek moet vir jou sê dit verg maar baie beplanning. En maar ek dink hoe beter 'n mens beplan en hoe meer dissipline mens daar rondom het, hoe makliker gaan dit en hoe meer pas mens eintlik in jou dag in. Maar ek is altyd op soek na iets wat vir my kan help om tyd te bespaar. Dit is die ding, dis wat ek net wou sê, want as 'n aktiewe ma, as ek seker jy wil hê jou kinders moet gesonde goed en goed eet. Beslis, ja. Alright. En dit is presies wat ons hier het vandag, nee Andrea. Ja, absoluut. En deesdae het mens soos jy nou sê maklik en gesond alles in een. Mens kry hierdie klaar gemengde pakkies Bran Muffin Mix. Om dit nou so te stel. Okay, Bran Muffin en mix, dit is baie eenvoudig, jy meng jou eiers en jou bestanddele daarbij in, jy hoef niks sorgvuldig af te meet nie, ek dink jy het ook al hiervan gebruik, ne? Dis reg. En dit is so makkelijk om te doen, dat die kinders kan saam met ons kook, jy weet. So, Andrea, nou, wat het ons nou ek wil nou een stap verder vat, gewoonlik meng mes hierdie mengsel en jy sit dit in die muffin pannetjie in jou bucket so, maar ek het gedink, mes kan ons nou enige gesonde bestanddeel bijvoeg. En ek dink, ons kan vir die Jaagers vra, hulle kan 'n mengsel maak en ons kan 'n mengsel maak en dan kan ons kyk wat werk vir ons die beste. Maar so julle kan gerus hier is nou klaar 'n mengsel aangemaak. Enige van die bestanddele hier is kaas, wortels, bessies, dadels, sonneblomsade, klapper. Amper vergeet ek wat dit is, amper sê kaneel. 'n maaskaas, heuning, Arbeid konfyt en piesangs. Okay. So ek dink, kom ons vra vir Lana en vir Jakob wat hulle wil insit in hulle muffin mengsel. Ek wil graag van die wortel insit. O, dis amper soos wortelkoek dan, hè? Ja. Lekker. Goed, en Jakob, so, wat van jou? Ek gaan van die piesang insit. Wel, dit klink nou baie goeie mengsel. So ek dink, as jy vir hulle wil help, dan kan hulle vir ons roer daar. Ewan, ek en jy moet ons eie mengsel. Wat gaan ons doen, Andrea? Wel, ek wil definitief van hierdie wortel sonneblomsaadjies insit. Dis baie gesond. Wat is gesond aan sonneblomsaad? Weet jy, dit is mos baie ryk aan proteïene, gesonde vette en sink. Okay. So en dit gee lekker byt aan die mengsel ook. So ek gaan 'n bietjie daarvan insit. So wys vir my. So ons kan daarvan boer ook strooi. En hulle is al lekker aan die gang. So jy moet nou sê wat van die wil jy nog bysit? Sjoe, dit is 'n moeilike keuse. Kan ek wild gaan en sê arbeie? Absoluut. Okay, ek dink ek kan net sê wow. Ja, dis fyn, dit klink lekker. Ons kan sommer 'n paar daarvan by sit. O, dit lyk eintlik baie lekker. Ek dink 'n bietjie piesang ook, né? Okay, ja. Hulle het dan die Jaagers het ons 'n bietjie piesangs gelos. Mos, dit was ook maar net. Ja. So, dit is baie maklik. Jy hoef nie 'n presiese resep uit te werk nie. Jy gooi 'n bietjie hiervan by. Sommige wat jy wil hê, kan jy daar ingooi. Ja. Daarsy. Maar as hulle dan goed in die kombuis, ou nie? Weet jy, Ivan, hulle is baie goed. Jakob is altyd gretig om eiers te breek vir my, wat ek dink is nogal baie goed vir 'n 6-jarige om te doen. So, en ook met die mengwerk is hy baie goed. Ja. Nou, vir jou as ma, kom ons praat nie van jou as 'n atleet nie. Hoe belangrik is dit vir jou om jou kinders van 'n jong ouderdom reg op te voed wanneer dit kom by gesonde eetgoed? Weet jy, Ivan, is vir my geweldig belangrik. Ek dink ons weet dalk heel wat meer van gesonde voeding as wat ons ouers geweet het. En daarom dink ek het ons 'n groter verantwoordelikheid. So ek probeer om nie vir hulle gewoonte te maak aan die gesonde manier van groente, aan die ongesonde manier van groente bedien nie. Byvoorbeeld om liewer die gestoomde broccoli van die begin af voor te sit as die witsaus broccoli. Dat hulle liewer net glad nie daarvan weet nie.
Maar dit is reg, dit is goed om dit van 'n baie jong ouderdom weet te installeer, kan ek maar sê, in die jongspan. So, ek is so bly om dit te hoor, want die ding is, die smaak persepsie vir kinders met groente is, dit is so belangrik dat hulle leer hou van groente. En hulle sê dat wetenskaplik het hulle nou al dit uitgewerk, dit kan tot 17 keer vat wat mense vir kinders groente moet bekendstel, ja, voor hulle smaak orgaan gewoond raak daaraan. En as jy nou elke keer 'n wit saus of klomp suiker of boter by sit, dan gaan hulle nooit eintlik die smaak van die groente spesifiek waardeer nie. Ja, dis nogal interessant. Ek het nou van die mengsels hier ingesit, so jy kan sien dis regtig baie maklik. Ons het van die klaar gemengde pakkies Bran Muffin mix moes gebruik, dit maklik gemeng, die bestanddele bygevoeg, jy sit dit in die muffin pannetjie en dan bak dit in die oond vir so 20 tot 30 minute teen 180 grade Celsius. Okay. So dit is 'n baie eenvoudige resep, as jy wil weet of dit gaar is, zou dat vir my 'n wenk gegee, dan sit jy 'n tannestokkie steek in die muffinkie in, en as dit nog 'n bietjie natterig is, dan moet dit nog 'n bietjie bak. Miskien nou laat, sy so boffin. Ja. Regte boffin. So ek hoop nou, ek het nou die maas daar buite, ek het ou nie die maas inspireer om bietjie gesonde aspekte in die kombuis. Maar dis lekker. Ek hou van die keuse wat hulle gemaak het van die wortel, want as ek dit reg het, help wortel met die mense oogsig. Definitief, ja. Dis baie goed vir mense visie. Weet jy, en die ander wat ek ook wou sê is, oor die algemeen, as jy muffins by die winkel koop of by koffiewinkels, is hulle geweldig vetterig. En dit is ook om dit beter is om dit thuis te maak, want jy het beheer oor die bestanddele wat jy insit. En hierdie klaargemengde pakkies muffin mengsels is baie laag in vet. En dit spesifiek ook om ek dit gebruik het, wel, dit is baie gesond en is gerieflik ook. Lekker, wel ek dink ons gaan nou moet begin proe. Yes, ek dink so, ja. Okay, kom ons gryp 'n muffin hierso. Jy kan ene kies. Hierdie ene, wat het ons hier, Andrea? Ja, hierso is klapper op. Okay, so moet so 'n bietjie van 'n topping. Dit is reg, ja. Daar is dadels en daar is piesang en daar een. Dit is met sonbloemsaadjies en dit is met bosbessies of cranberries. O, lekker, lekker. So wat een wil julle proe? Ek gaan nog een. Dan is een met die piesang. Lekker. En Lana, wat van jou? Ek wil gaan so een. Ah, sy. Die cranberry ene. Hou nie, wil jy graag ene hê? Ek gaan die klapper een probeer, baie dankie. Ons het daarom 'n sonnebloemsaadjie een om te proe. Uitsa, ja. Nice. Weet u, ons moet sommer die bordjie vat, dis piek fyn. Ja, nou gaan ons ons lekker eet. Ag, nou kom julle, ek wil graag weet hoe proe dit. Ek dink ons moet die ene deel. Oh man, dit lyk lekker. En kyk, al die vesels wat hierin is, is baie goed vir die spysverteringsstelsel. Die vrugte is ryk in antioksidante, dis vitamine. En as ek reg is, ek sê, as jy 'n goeie spysverteringsstelsel het, dan het jy 'n goeie immuunstelsel. Absoluut. Dan is jy gesond. Ja. Great. Nou julle moet lekker eet daarso. Ons het natuurlik 'n resep vir ons Bran Muffin Mix. Julle kan hierdie resep kry as julle SMS Bran na 33728 toe. So SMS dit, dan sal ons dit vir jou sommer vinnig aanstuur. Alraai mense, kom ons proe. Sai. Heerlik, die klapper is heerlik. Dis baie lekker. Wel, ek kan nie wag om die ander ook te proe nie, maar die is baie lekker, ja. Lekker. Probeer die klappe. Ek kan nie genoeg kry nie. Dis fantasties. 33728 SMS Brand en dan kan jy die resep kry. Stay with eXpresso and SABC3.